Okay julle. So ek weet nie, baie mense like die groot spiere gym nie. Soos byvoorbeeld back day. Baie mense hou nou van nie. Dit is harde werk, dit is heavy movements. Leg day is nog slegter. Baie mense oefen die bene nie, hulle lyk soos fokke lollipops. En die ding is, jy kan nie. Jy lyk uit proporsie uit, jy lyk regtig soos 'n lollipop, groot bo en so stokkies onder. Moenie dit doen nie. Dis eerder in die gym vir alles of niks. Dit help jy wil regtig. Hoe gaan dit lyk as jy loop op die strand en jy's net so groot bo en onder het jy nie eers bietjie bene om dit te wys nie. Come on. Wie wil nie dit hê nie? Hou presisie wees en squat.